got the sauce. Yo! Shoo! Yeah, give me that. Cheers. Cheers. Mosterd, met die crispy van die broodjie, oh my goodness. Die mosterd, sommer die gerookvlees, en dan proe jy die jalapeños net so in die einde. Net so klein bietjie crunch. Oeh. Hier so moet ek my woorde achter mekaar kry. Ek weet nie wat om te sê nie. So, hierdie is ongelooflik lekker. Ek was skepties met die gemmerkoeldrank. Ja, met die ginger ale. Met ginger ale. Maar het julle is brand. Dit is nie te veel chilies nie. Ek het gedink toe ek het opsit, is dit bietjie baie. Maar yes, dis lekker. Die rook van die vleis, so die soetigheid van die mosterd en die soetigheid van die ginger ale. Dis nie overpowering. Glad. Alles kom so lekker saam. Dis die ding, die mosterd bring dit vir my by mekaar. Die vleis is lekker sag, hy is lekker rokerig. En hy lekker klein bietjie vet, soos wat 'n short rib het. Hy daai
jalapeños, hy pickled jalapeños vir die lekker krakerig en die vars en bietjie brand. En die kaas. Yes, hy is net so lekker. Baie, baie lekker. Mm. Een van die lekkerste broodjies wat ek al ooit definitief hoor, ek net nog bietjie van daai. Tuisgemaakte pickled jalapeños. Magies. 10 uit 10. Hierdie is fenomenaal. Baie, baie lekker. Sjoe. Die wagwerk. Definitief. Definitief, hoor. Hierdie is fenomenaal. Dis baie. Die burgers. Dis het burgers. Hoi. Hoi. Is hierso? Die burgers. Ja, met die hapie vat. Die chilies brand bietjie, hoor. Ja. Maar ons sal weer een stukkie vleis hier gee. Nou brand baie. Is het oeproduk? Lekker. Kaasie hier. Wat is stukkie kaasie van die vleisie? Oeh, proe die vleisie. Wat een vleisie is dit? Bees. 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 Ja, dit brand baie. Papa, gaan vir jou nou aan die ene maak, hoor. Sonder chilies. Mama, haal vir die chilies af. Bees. Dit brand baie. Daar is een brand baie. Daar is hy. Vat hom. Ek het al die chilies afgehaald. Vat hom. Daai. Ja, ek het afgehaald. Vat hom. Kappie. Hoe proe dit? Ja. Lekker. Dit is die bankbanger. Ja. Voor papa. Voor papa, ja.